Hy was net 15 jaar oud toe hy die steenkamps op Goeie Vrydag 2012 op hul plaas Nouhoek koelbloedig afgemaai het. Baie water het intussen in die see geloop en die jong seun word Vrydag 18. Sy identiteit moet tot dan beskerm word. Sy verjaardag sal maar die derde dag van 20 jaar wees wat die jong moordenaar hier in die jeugafdeling van die Kimberley gevangenis uitdien. Hy gaan sy 20 jaar vonnis vir elk van die 3 moorde, 12 jaar vir Mantella se verkrachting en 4 jaar vir regsveruideling gelyklopend uitdien. Regter-president Frans Gommel het die getuienis van 2 deskundige getuies onomwonde verwerp, wat 'n prentjie probeer skets het van die seun as 'n blote slagoffer. Hy het die minderjarige beskryf as leenagtig met geen berou of bereidheid om aanspreeklikheid vir sy misdade te aanvaar nie. The minor still vehemently protests his innocence, ill-conceived as that may be. Die regter sê die seun se karakter het ook na die moorde versleg. The arrest DD had been a withdrawn boy before 6 April 2012, before the April 12 offences. He became too self-assured and sought attention thereafter to the point of being arrogant. Regter Gommel stem saam met die vermoorde Dion Steenkamp se ma dat die seun psigiatriese hulp moet kry, sodat hy later weer deel van die samelewing kan word en enige psigopatiese neigings in die kiem gesmoor kan word. As hy skuldig is, dan moet hy gestraf word. Maar ek kry hom baie jammer. Al het hy nou daaruit gedoen om my enigste seun en sy vrou en sy hulle kind, wat ek ook baie lief voor was, dat hy hulle lewe geneem het. Die minderjarige het nou 14 dae om 'n aansoek in te dien om teen sy vonnis te appeleer. Ulketse, Kimberley.